Baie welkom by Kenton Park Baptiste Kerk se YouTube kanaal. 2 Tessalonisense 2 vers 13 tot 17. En die tema, hoe om in slegte tye staande te bly. Kom ons gaan weer in die Heer en na die Here toe met ons gebede. Hemelse Vader, ons het U meer nodig as wat ons suurstof nodig het of water. U is ons lewe. U is meer as net ons lewe op aarde, U is vir ewig ons lewe. Ons dankie dat U ons kom red het. En ons bid, o Vader, dat U ons sal behou tot die einde en vir ewig. En dat hierdie dinge ons nou sal help. Ek weet, mense kom hier met verskillende kwale en krisisse en probleme en beproevings en versoekings en sonde. En ons verlaat ons heeltemal op U, soos 'n man wat op sy bed vertrou om sy gewig te dra. So vertrou ons op U, heeltemal, dra ons, Here, dra ons. Ons kan 'n klompie name noem en ek dink aan Tannie Jackie vanaand, wat nie lekker voel nie, wat pyn het. Neem Philip wat vir hom met ondersteun en help. En kan Tannie Hannie Engelbreg, wat nog in die hospitaal is. Tannie Gwen, wat rukkie terug uit die hospitaal is, en Hermine Chatwin. Oom Jaapie, wat 'n baie moeilike week gehad het. En dis nou maar net die siek mense. En dalk nog 'n paar dat ek vergeet het, wat van die ander, met beproeving, soos ons nou vir Paul en Lazetta gebid het. Wat van mense wat net mismoedig voel. Charles en sy kinders, wat hier een moeilike tyd gaan. Jenna en Kyle, hulle sukkel, Here. En ek's bang ek vergeet iemand, maar U ken elke een se probleme en situasie. Dra U kinders, dra U kinders. In Jesus naam. Amen. Nou dit gaan sleg in ons land, ek hoef dit nie vir jou te sê nie. So as dit nie xenofobiese aanvalle is nie, dan en nie net ons land nie, en oor die hele wêreld. So as dit nie xenofobie is nie, of xenofobie is nie, dan is een of ander Christen ergens nie moeilikheid. Want hy het gesê, of sy het gesê, homoseksualiteit is sonde, of transgenderisme is sonde. Soos Israel Folau, wat tyd gelede die Australiese rugby speler, toe hy nou sê, homoseksualiteit is sonde, en soos enige ander sondaar, as jy nie bekeer nie, gaan jy hel toe, groot moeilikheid. En Paulus het tyd op, Christene was gedurig in die moeilikheid gewees. Nou, Handelinge 17, vers 5 tot 9, dit is waar Paulus in hierdie stad is, Thessalonica, en toe al, het was nie lang nie, 'n paar weke, net so, toe kom die vervolging. Toe is hulle vervolg deur die Jode. 1 Thessalonicense, hoofstuk 2 vers 14, sê hulle is vervolg deur die Jode en die heidene. En nou, in laasweekse tekst, 2 Thessalonicense 2, toe sien ons hoe daar verdere vervolging voorspel is, die antichrist wat gaan kom, die man van sonde. So, hoe bly jy staande in sulke tye, wat dinge, die druk is so op Christene? Hoe bly jy staande in daai tye? Dis wat hierdie teks oor gaan. 2 Thessalonicense 2, 13 tot 17, kom ons lees. Maar ons moet God altyd oor julle dank, broers, wat deur die Here bemin word, dat God julle van die begin af verkies het tot saligheid in heiligmaking van die gees en geloof in die waarheid, waartoe hy julle geroep het deur ons evangelie om die heerlikheid van ons Here Jesus Christus te verkry. So dan, broers, staan vas en hou julle aan die voorskrif wat julle geleer is, of deur 'n woord of deur 'n brief van ons. En mag ons Here Jesus Christus self en ons God en Vader wat ons lief gehad het en 'n ewige troos en goeie hoop in genade gegee het, julle harte vertroos en julle versterk in alle goeie woorde en werke. So hoe gaan jy staande bly in hierdie slegte tye? Nommer 1, dank die Here vir jou voorregte. En dis in vers 13 en 14. Hoe moet dit wees? Verbeel jou nou, dink jou in. Stel jou voor, hoe moet dit wees om vir 16 ure
op een ongemakkelijke stoel te zitten voor 16 uren lang. En je kan niet veel daan doen nie. Je kan misschien een beetje opstaan, maar de meeste van die uren moet je zitten. En om het erger te maken, je voelt nogal benauwd, want als een klomp mensen om jou en dit kan je niet veranderen. Dat is niet het einde van die wereld nie, maar dat is ongemakkelijk. Jy sou nou die situasie wou verander as jy kom. Maar wat as ek vir jou sê? Daai 16 ure en daai stoel en daai klomp mense om jou, jy is op Swiss Air, op pad Europa toe, om die rijkste en grootste maatskappy in Europa in besit te neem. Dis jou erfdeel. Wel, dit maak het bietjie meer draaglik om maar die 16 ure te sit met 'n glimlach. Dis die punt, wanneer dinge om jou sleg gaan, wanneer 1 Thessalonicense 2 vers 14 gebeur, daar is vervolging in Thessalonica, wanneer 2 Thessalonicense 2 vers 1 tot 12 gebeur, nog vervolging word voorspel, die man van sonde kom, die antichrist, hoe gaan jy staande bly in daai tyd? Jy gaan dink aan, wat kom? Jy gaan dink aan die voorregte wat jy het, en die Here dank vir daai voorregte, vers 13. Maar ons moet God altyd oor julle dank. Nee, maar, kontras, in kontras met vers 1 tot 12, die antichrist wat kom, maar, kyk hier, moet nie op hom focus, nie focus op Jesus, is die punt. So, dank die Here vir jou voorregte. Wat sê die voorregte? Wel, as 'n klomp in hierdie verse. In vers 13 sien jy byvoorbeeld, bemindes, die Here bemin julle, julle word bemin deur hom. Bemin is net 'n ander woord vir, Jesus is lief vir jou. Jesus het jou lief. Jy is sy geliefde. So, die Vader het jou lief, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. So die Vader het jou lief, Jesus het jou lief, die seun, want hy het sy lewe vir jou gegee. Die Heilige Gees stort hierdie liefde in jou hart uit, Romeine 5 vers 5. Nou ons weet God het almal lief. Die Bybel sê dat so lief het God die wêreld gehad. Of God laat sy son skyn oor goeies en slegtes, en die punt is, net so moet jy ook jou vyande lief hê. Of Jesus die ryk jong man wat ondraai en wegloop van Jesus af, Jesus het na hom gekyk en hom lief gekry, sê Markus 10 vir ons, 21. So Jesus is lief vir alle mense, maar hy het 'n spesiale liefde vir sy uitverkorenes, vir sy kinders, sy bruid, sê vers 13 vir ons. Julle wat deur die Here bemin word, God het julle van die begin af verkies. Hy het 'n spesiale liefde vir jou. Mans, julle moet julle vroue lief hê soos Christus die gemeente lief gehad het en homself gegee het. So hy is lief vir jou. Nou, wat gebeur wanneer dit moeilik gaan in jou lewe of hierdie slegte tye kom? Het sy net moeilike beproewings of dinge gaan regtig moeilik in jou lewe? Wat is een van die eerste dinge waarna jy twyfel? God se liefde. So dis ek om hy dit vir hulle beklem toe. Die Here is lief vir julle. Hy is lief vir jou. God se liefde vir jou hang nie af van hoe lieflik jy en ek is nie. Sy liefde vir jou hang af van hoe wonderlik hy is. Van sy karakter wat nie verander nie. Nee, jy en ek verander. Vandag is ek lieflik en vandag hou mense nie baie, môre hou mense nie baie van my. Maar nee, die Here se liefde vir jou is konstant want dit hang van sy wonderlik, hoe wonderlik hy is, het hang van sy karakter af. Hy het jou lief gehad met 'n ewige liefde, Jeremia 31 vers 3, Jesaja 54 vers 10 sê, sy liefde vir jou sal nie wankel nie. So God se liefde, ek gaan nou 'n skokkende stelling maak, wat my geskok het, toe ek het lees in Mark Jones' boek God Is. Ons gaan onder andere daai boek gebruik, en dit ook meet aan die skrif, maar ons gaan dit gebruik vir ons woensdaandene. So in God Is, die hoofstuk oor God se liefde, ek het 'n vraagteken gemaak op een punt. En toe sê hy later, we need to make provocative statements, skokkende stellings, om ons te sien hoe groot God se liefde is. En dan haal hy 'n paar ouens aan uit die ou tyd, wat dieselfde tipe ding gesê het, hier is die stelling, en dan gaan ek dit verdedig. God se liefde vir jou is so groot, dat vir 'n oomblik in tyd, toe Jesus aan die kruis gehang het, het hy meer liefde bewys aan jou, as aan sy eie seun. Want toe Jesus aan die kruis gehang het, toe het God se liefde vir jou, geskyn so helder soos 10.000 sonne,
terwijl hij gefrons het oor sy seun. Nie oor wat Jezus verkeerd gedoen het, want Jezus is perfect, maar omdat sy seun die sonde van miljoene op homself geneem het. Het is groot om aan te denk. In daai oomblik het die Vader meer liefde bewys aan jou as aan sy eie seun. So verstaan jy ietsie van vers 13, wat Paulus sê as hy sê, jy is die geliefde van die Here. God het jou uitverkies, daar is nog een voorreg in vers 13, God het julle van die begin af verkies. So verlossing is nie iets wat by my en jou begin het nie. Verlossing is iets wat by God begin. Jesus sê, julle het my nie uitgekies nie, ek het julle uitgekies. Johannes 15 vers 16. Van die begin af verkies, sê vers 13 vir ons. Efesiërs 1 vers 4, voor die grondlegging van die aarde het hy ons uitverkies in Christus. Hy het jou boek, hy het jou naam in die boek van die lewe geskryf voor die skepping, Openbaring 13 vers 8, Openbaring 17 vers 8. So Jesus se kruisdood was nie 'n plan B nie, omdat Adam en Eva opgemors het nie. Jesus se kruisdood is voor die skepping. Is het beplan, Jezus sal jou verlosser wees, 1 Petrus 1 vers 20. Hy is, God het hom vooruit bepaal, vooruit geken, as die verlosser van ons, wat sondaars is. So ek en jy, wat ons verdien, ons verdien die hel, ons verdien Godse oordeel, en dan besluit God, ek gaan jou nie jou verdiende loon gee. Net soos die mense in vers 9 tot 12, wat hulle verdiende loon kry, want hulle verwerp Christus, hulle leef goddeloos, hulle wil nie die waarheid en hulle wil nie die evangelie en, God gee hulle wat hulle wil hê, hy gee hulle oor hulle sondes. Maar vir ons, kyk hoe genadig, wat maak my anders as Adolf Hitler, as Saddam Hussein? Een woord, genade. So die Here besluit, ek gaan jou nie jou verdiende loon gee nie, jy verdien ook die oordeel, maar vers 13, uit jou van die begin af, het hy ons uitverkies. Waarvoor het hy ons gekies? Wat sê vers 13? Julle moet die antwoord gee, ek gaan. Ok, heiligmaking, voor heiligmaking is daar nog iets? Saligheid. Soos daai twee goed, ek gaan net nou praat oor heiligmaking, maar nou, saligheid, verlossing, redding. Hy het jou gekies om, hy het jou uitverkies tot redding. So, redding van wat? Van sonde en van die dood en van die hel. En, wat sê jy aan sê? Godse toren, die hel. So hy red jou van sonde, dood, van Satan, van die hel. Dis waarvan hy ons verlos. Dis die saligheid, dis die redding of verlossing. So, as dit dan so is, God het jou gekies tot redding, om verlos te word van die hel en so aan, en van sonde, dan kan jy nie sê, wat mense soms, wanneer hulle uitverkiesing aanval, dan sê hulle, ja, maar as jy uitverkiesing glo, dan sê jy, wel, ek is uitgekies, nou kan ek sondig soos ek wil. Jy kan dit nie sê nie, want hierdie tekst sê, jy is uitverkies tot redding. Redding van wat? Van sonde. Nie, jy is uitverkies om sonde te doen nie. Efesiërs 1 vers 4, God jou uitverkies in Christus voor die grondlegging van die aarde, om heilig te wees. En onberispelik. So jy kan nie uitverkiesing aanval en sê, ja, maar uitverkiesing gaan maak dat mense sonde doen. Nee, want uitverkiesing is nie tot sonde nie, dis tot redding van sonde. En tot heiligmaking. 1 Petrus 1 sê dieselfde in die eerste twee verse. So as jy onheilig lewe, dan kan jy jouself nie daarop beroem om te sê, wel, ek is uitverkies omdat my ouers my laat doop. Wat gebeur in verbondsteologie? Jy weet, ek is as 'n baba gedoop, so ek is klaar nie verbond, ek is uitverkies. Maar ek leef onheilig soos die duivel, maar ek dink ek is uitverkies. Nee, maak eerder seker dat jy uitverkies is. Nou, hoe doen jy dit? Want 2 Petrus 1 vers 10 sê vir jou, maak jou uitverkiesing en jou roeping vas. Maak seker daarvan, hoe doen jy dit? Wel, jy kyk na die vorige verse in 2 Petrus 1. Vers 5 tot 9, wat sê, geloof in Christus, bekering van sonde, groei en heiligmaking. So, daar is die heiligmaking wel van Dazeta gepraat het. So, wanneer jy daai dinge sien, jy hoef jy nie vrek te bekommer oor uitverkiesing nie. Uitverkiesing, God het dit nie in die Bybel gesit, so dat Christen oor hulle redding moet twyfel. God het uitverkiesing nie in die Bybel gesit, so dat jy met ander mense kan stry, wat nie saam met jou stem oor uitverkiesing nie. God het uitverkiesing, daai leerstelling in die Bybel gesit, om jou te troos.
om te sê, jy is myne, niks gaan jou van my liefde skei nie, moet nie bekommer nie, ek hou jou vas. Dis waarvoor het daar is, 2 Timoteus 2 vers 19, wat sê, hierdie fondament staan vas met die inscriptie daarop geskrywe, die Here ken die wat syne is, en laat elkeen met die naam van die Here noem, wegdraai van die kwaad, of van sonde. So die Here ken die wat syne is, daar is die troos vir jou, ek weet jy is myne, moet nie besorgd wees nie. En dan sien ons weer in vers 13 ook, sien jy voorreg daar, dis nou wat Lazetta genoem het, ons kom daarby, sy gees het jou geheilig, so dis hy heiligmaking, sê hy, van die gees. Nou, jy kry meer as een soort heiligmaking in die Bybel, eindelijk is daar 3, en sommige sal dat sê 4, en dis baie duidelik in die Bybel. Die eerste soort heiligmaking sal ons noem, positionele heiligmaking. So positionele heiligmaking beteken eintlik die heilige gees, wat beteken die woord heilig? Onder andere beteken het afgesonder, nee. So die Here sonder jou af uit die wereld vir homself om sy kind te wees. So dis wat die heilige gees gedoen het. En dis wat van hierdie praat, positionele heiligmaking. Hy vat jou en dan sê hy, jy behoort aan Jesus Christus. Okay, so in jou status, in jou posisie, jy is nie meer 'n verlore sondaar nie, jy is nou een heilige of een saint, soos 1 Korintiërs 1 vers 2 sou sê, en klomp ander tekste, Romeine ook in hoofstuk 1 vers 7, dink ek, praat hy, van die heiliges. Goed, en dan kry jy ook wat ons sou noem progressieve heiligmaking. So progressieve heiligmaking is, jy word meer en meer soos Jesus, en dis ook die heilige gees wat dit in jou doen, om jou meer en meer soos Christus te maak, jy groei nou in heiligmaking. En dan sal ons praat van die vervulling of volkome heiligmaking, dis mos wanneer jy perfect heilig is. Nee, wanneer jy dood gegaan het, jy siels by die Here, perfect heilig, en dan wanneer Jesus kom, gaan jou lichaam opgewek en verheerlik word, dan is dit ook perfect heilig. Goed, so maar hierdie tekst, wanneer jy sê heiligmaking van die gees, praat van positioneel, dat die gees jou afgesonder het om aan Christus te behoort, en een heilige te wees, afgesonder van die wereld. En dan die Heilige Gees doen klomp ander ding in ons levens. Spesifiek met betrekking tot hierdie verlossing. So wat die Gees doen, alles wat Jesus aan die kruis gekoop het vir ons, kom die Heilige Gees en hy maak daai dinge een realiteit in jou leven. So wat is daai dinge, wat is daai voorregte wat ons dan het? Wedergeboorte. Is die Heilige Gees wat jou wederbaar. As iemand nie uit water en gees gebore word. En Titus 1 praat ook van die waterbad van wedergeboorte deur die Heilige Gees. So wat hy doen is, hy wederbaar jy, hy maak jou 'n nuwe skepping, en dan reinig hy jou van sonde. So hy vat dit wat Jesus aan die kruis gedoen het, en hy bewerk het in jou hart, en hy reinig jou regtig van sonde, 1 Korintiërs 6 vers 11, wat praat van die gees, wat ook daai reinigingswerk doen. En dan aanneming, dis hy wat maak dat jy aangeneem word in Godse huisgesin, want ons praat toch in Romeine 8 van die gees van aanneming, of Galasiërs 4, selfde ding. En dan inwoning, so die gees kom woon binnen jou. Ek dink ons het hierdie gesê woensdag by die Bybelstudie, as ek dat onthou ek verkeerd, maar ek dink ek het iets genoem van, dat God, wat geen einde het nie, hy kom woon in jou. Die oneindige God woon in jou. So die Heilige Gees, wat hy dan doen, is dan, deur die geese inwoning, woon die Vader en die Seun ook in jou. Johannes hoofstuk 14, vers 23. Vers 17 sê die gees woon in jou, en dan vers 23 sê Jesus, ek en die Vader sal ons woning by julle kom maak. Maar is deur die gees wat het bemiddel. En dan, die Heilige Gees verseel ons. So is of hy Godse stempel op jou sit om te sê, jy is een kind van die Here. Hier is die stempel, jy behoort aan hom, en hy verseel jou om te sê, die hemel is joune. Nee, jy kry die hemel as jou erfdeel, jy behoort aan die Here. Dis Efesiërs 1 vers 13 en 14, Romeine 8 vers 16, waar die gees saam met jou gees getuig, jy is 'n kind van God. Nog iets wat die gees doen, is, hy bring geestelike groei in jou. 2 Korintiërs 3 vers 18, waar jy meer en meer soos Jesus word, en dan sê hy, dit kom deur die gees wat die Here is. En hy help jou om gehoorsaam te wees, die Efesiërs 36 vers 27, dat die gees maak, dat jy in Godse gebooie wandel, sê dit. Of Romeine 8 vers 4, die gees stel jou in staat, om nou gehoorsaam te kan wees, en in lijn te lewe met Godse woord, met sy wet, met sy wil. Die Heilige Gees, hier is nog iets wat hy doen, is hy
bring Godse liefde in jou hart? Het jou ooit een tijd ervaar dat jy so bewus is van Godse liefde? Of sy vrede, of sy genade, of nieuwe kracht, of blijdschap, of wijsheid, of hoop? Al die dinge kom van die Heilige Geest. Romeine 15 vers 13. Galatiërs, die vrug van die Geest. In hoofstuk 5. En ek het 'n klomp tekst hier. As jy dit wil hee, gaan kyk op die blog of vra my na die tyd. Die Heilige Geest, hy bring ons in gemeenskap met die Vader en die Seun. 1 Johannes 1 vers 4 sê, dat ons gemeenskap, of vers 3 sê, ons gemeenskap is met die Vader en die Seun. Maar ek sluit elke Sondag, of baie Sondag af met die genade van ons Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Geest. Dit is 2 Korintiërs 13, 13. Of as jy Engelse Bybel het vers 14. Die Heilige Geest bid. Vir Paul en Azita. In een tyd van beproeving. Die Heilige Geest bid vir ons. Bid vir Tannie Jackie. En vir hom Philip. Romeine 8, 26 en 27. Die Heilige Geest help jou, wanneer jy nie weet hoe om te bid nie. Of hy leer jou om te bid. Efesiërs 2 vers 18, hy sê ons bid in een geest, of 'n paar tekste, Efesiërs 6 18, Judas vers 20, ons moet in die Heilige Geest bid. Die Heilige Geest skep eenheid. Tussen ons hierso, en ons broers en susters wat my nie vandaan hier is, en ander christene van ander gemeentes, en ander christene in ander lande, so dis hy wat daai eenheid skep, Efesiërs 4 vers 3 en 4, die Heilige Geest help ons in ons verhouding met ons medemens. Efesiërs 5 ken ons goed, vers 18, maar nie dronk word van wyn nie, daarmee gaan ons bannigheid gepaard, maar word vervul met die Heilige Gees. Wat is die gevolge daarvan? Gaan lees die rest van die tekst. Die huwelik, die huisgesin, jou werkplek. Die Heilige Gees is ook die een wat ons help teen die duivel en sy magte. Efesiërs 6. Hy het van die wapenrusting gepraat en die bose geeste wat teen ons veg, en nie vlees en bloed nie. En dan sê hy, bid, in die Heilige Gees. So die Heilige Gees is Godse agent in verlossing. Sonder die Heilige Gees sou Jesus se kruisdood en opstanding vir jou en my maar net geskiedkundige feite gewees het. Het sou niks in ons lewens verander het nie. Die Heilige Gees vat daai wat Jesus gedoen het in sy kruisdood en opstanding en hy sorg dis voordelig vir jou, dit bewerk verlossing vir jou. Jesus het bewerk, maar die Gees kom, werk het in jou. So, ek dink ons vergeet partykeer van die Heilige Gees. Omdat hy dan so groot werk in ons doen, vir ons doen, deur ons doen, moet jy die Heilige Gees respekteer. Moet jy die Heilige Gees aanbid. Moet jy die Heilige Gees lief hê en hom nie hanteer. Asof hy die derde rangse God is met 'n klein letter G nie. Maar dat hy God is, een met die Vader en die Seun. Dat hy dieselfde eerbied en aanbidding verdien as die Vader en die Seun. En dat ons God sal vra, vul my met die Heilige Gees. Hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is, nie die Heilige Gees gee aan die wat hom vra nie. Lees die Bybel op jou knie, totdat die Heilige Gees jou deurdrink en jou beïnvloed en jou beheer, soos wat alkohol 'n dronk mens beheer. Want dis Paulus se illustrasie. Nie dronk word van wyn nie, maar word vervul met die Gees. Nog 'n voorreg, as ook in vers 13 sien jy, hier's 'n voorreg wat ons het, is ons glo die waarheid. Wat 'n voorreg. Nou jy moet, as jy gered wil word, geloof hê. Nê, vers 13. Hy sê, ons het hierdie redding verkry in heiligmaking van die Gees en geloof. In die waarheid. Want, hoekom moet dit deur geloof wees wat jy gered word? Hoekom nie deur goeie werke nie? Wat sal gebeur as jy deur goeie werke gered word? Marieke, asseblief, ek is beter as jy. nee, jy sou dadelik, sou jy gedink het, jy is beter as ander, jy sou in jouself geroem het, as dit deur goeie werke moes wees, maar nou is dit deur geloof. Na wie kyk geloof? Kyk het na self en kyk hoe goed is ek? Nee, geloof kyk juist na die een in wie jy geloof. En so nou begin jy roem in Jesus. Nee, die een wat jou gered het. Wat moet jy glo om gered te word, volgens vers 13, einde van die vers? Die waarheid. Wat is die waarheid? Wat sê jy? Christus Jesus. Dis 'n persoon. Kyk, die waarheid is 'n persoon.
ek is die weg en die waarheid en die lewe. En dan daai wat daai persoon kom doen het, wat jy sê, Jesus se kruisdood vir ons sonde, sy opstanding uit die dood. So, as jy op enige iets of enige iemand anders vertrou as op Jesus en Jesus is die waarheid, wat glo jy dan? Alleen. Dit is presies wat vers 9 tot 12 gesê het. Laasweek, is hierdie mense glo die leen. Jesus is waarheid. So moenie toelaat in jou laerskool. In jou homeschool. Ons gaan nie dit vir julle leer. Of in jou hoërskool. Of in jou universiteit. Of in die media. Of op sosiale media. Moenie toelaat dat enige iemand jou oortuig alle godsdienste is gelyk. Of alle paaie lei na die hemel. Vers 13 se einde sê geloof in die waarheid. Een waarheid, Christus. Vers 14 het ook 'n voorreg waar het sê God het jou geroep. Dis 'n voorreg waaraan jy moet dink wanneer jy deur slegte tye gaan. Nou, die roeping weer, ek gaan hom nou weer in twee deel. In die Bybel is al twee tipes roeping. Die een is die uiterlike roeping. So hier preek ek, dis 'n roeping, kom na Christus. Matteus 22:14. Baie is geroep, min is uitverkies. Nee, so dis 'n roeping, die evangelie kom. Dan is daar 'n innerlike roeping in die Bybel. So die evangelie kom, uiterlike roeping, maar daar's een ou in die gehoor wanneer die prediker preek, dis of daar 'n stem agter die stem is, of daar hy hoor nie net die prediker se stem nie. Daar's 'n stem in sy hart wat sê kom, kom. Daar's 'n stem in sy hart wat sê lewe, staan op. Daar's 'n stem in sy hart wat sê sien. Hy hoor dit nie met sy ore nie, maar dis die Here. Dis die Gees. Dit is God wat hom roep en dis waarvan hierdie roeping praat in vers 14, waartoe hy julle geroep het. Handelinge 16 vers 14. Die Here het Lydia se hart geopen om te verstaan wat Paulus sê. Daar's die innerlike roeping waarvan hierdie teks ook praat. Het jy al daai stem gehoor? Het jy regtig daai stem gehoor? Want as dit regtig sy stem was, dan sal jy nie meer dieselfde persoon wees wat jy was nie. Ja, jy sal soos John Newton sê, I am not what I want to be, I am not what I ought to be, I am not what I will be, but I am not what I was. Jy het verander. Jy sal, as jy regtig daai stem gehoor het, jy sal 'n nuwe mens wees, met 'n nuwe hart en met nuwe begeertes. Jesus sal vir jou die aantreklikste persoon in die heelal wees. Niemand is skoner as hy nie. Niemand is liefliker as hy nie. Niemand is wonderliker as hy nie. Jy sal wees soos 'n verliefde jong vrou wanneer haar droomman haar vra om met hom te trou. Sy kan nie nee sê nie. En sy wil ook nie. Daar's net daai iets groter as sy wat sê ja. En so met Jesus, wanneer daai stem jou roep, jy kan nie nee sê nie en jy wil nie. Wanneer daai innerlike roeping kom, want niemand is liefliker as hy nie. En vers 14 het nog een tweede deel van die vers, hy's nog 'n voorreg, hy het jou bestem om verheerlik te word. So dis uiteindelik hoekom hy jou gered het, reg? Jy is gered vir iets groter as jy. Jy is nie gered vir selfies nie. Jy is gered vir iets groter as jy, naamlik vers 14b, om die heerlikheid van ons Here Jesus Christus te verkry. Nou, Jesus se heerlikheid verwys na die helder glans van sy skoonheid. Dit verwys na die sigbare bekendmaking van alles wat Jesus is. Van sy lieflike en beeldskone karakter. Nou, wat Paulus eintlik hier sê is, as jy daai heerlikheid verkry, hy bedoel eintlik Jesus se heerlikheid, sy lieflikheid, sy skoonheid, sy mooiheid, sy glans, sy helderheid, sy karakter skyn deur jou. En dit het ons gesien 'n paar weke gelede in 2 Tessalonisense hoofstuk 1 in vers 10, wanneer dit sê wanneer Christus kom om verheerlik te word in ons, in sy heiliges, in sy kinders. En dan vers 12, Christus word verheerlik in jou en jy in hom. Soos dieselfde ding hier. So wanneer Jesus weer kom, dan gaan jy weet, enige goeie ding in jou, kom nie van jou af nie. Dit kom van hom af.
sy heerlikheid in jou. Christus se heerlikheid wat gegee word. Soos ons teks vir ons sê in vers 14, jy verkry dit nie uit jouself nie. Jy is eintlik soos 'n glow in the dark speelding. Jy weet wat 'n glow in the dark speelding. Nee. So die glow in the dark, dit klink seker verkeerd om te sê 'n gloei in die donker. Okay. So 'n glow in the dark speelding het nie lig. Die lig wat daai speelding het, kom nie uit die speelding self nie. Dit kom van die gloeilamp af. Jy moet dit naby die gloeilamp hou en dan skyn dit. En so is ons. Ons het nie heerlikheid in onsself nie. Dit moet Jesus se heerlikheid wees. Jy moet naby hom wees en hy skyn deur jou. So as dit dan jou bestemming is, daai heerlikheid, hoekom jaag ons partykeer wêreldse heerlikheid, wêreldse roem, wêreldse rykdom, wêreldse sukses? Wat in elk geval gaan vergaan wanneer Jesus kom. Dit gaan tot niet gaan. En die wêreldse rykdom en heerlikheid en roem en sukses, dis soos plastiekjuwele wat jy by Crazy Store koop in vergelyking met die onmeetbare, oneindige rykdom van Jesus Christus. Nommer 2. Dis nou hoof nommer 2. So as jy gaan staande bly in slegte tye, moet jy nie net jou voorregte onthou, wat die Here jou gee nie, maar moet ook tweedens hou vas aan die woord. En dis in vers 15. Nou ons as protestante, of jy nou baptist is of 'n presbyterian is, as protestante glo ons in die gesag van die Bybel. Die Rooms-Katolieke Kerk glo, hulle gesag is nie die Bybel wat hulle sê hulle moet lewe, God se woord nie, of God in sy woord nie. Hulle glo dit is die Bybel, en hulle het 'n klomp ekstra boeke by, plus die paus, wat hy sê, plus kerklike tradisie. En waar kry hulle dit? Daai kerklike tradisie een? Hulle vat onder andere 2 Tessalonisense 3 vers 15 en hoofstuk 3 vers 6. Want Paulus sê in 3 vers 15, so dan broers staan vas, hulle moet vas staan en hou julle aan die voorskrifte wat julle geleer is, of deur 'n woord of deur 'n brief van ons. En 3 vers 6, tweede deel van die vers, onttrek jou aan elke broer wat onordelik wandel en nie volgens die oorlewering, dis dieselfde Griekse woord daai, as voorskrifte in 2 vers 15, die oorlewering. So daai oorlewering of voorskrifte, die Griekse woord beteken tradisie. So hulle sê daar staan dit. Hou vas aan die tradisies, nie net aan die skrif nie. Maar wag 'n bietjie. Wat is daai tradisies waarvan hy praat? Dis nie niks te doen met kerklike tradisies nie. Daai gaan oor die oorlewering wat Jesus vir sy apostels gegee het en nou bring hulle dit vir Christene in die Romeinse Ryk deur, wat sê einde van vers 15? 'N woord, prediking of deur 'n brief. Die Nuwe Testament. So dit niks te doen met kerklike tradisies. Dit gaan alles oor die woord van God. Handelinge 2:42. Die vroeë kerk in Jerusalem het hulle self toegewy of hulle het volhard in die leer van die apostels. Waar die apostels hulle lering van ontvang. Jesus. In Johannes 14:26 en Johannes 16:13-15. Jesus sê vir hulle, daar is nog ander dinge wat ek wil sê. Julle gaan dit nie nou verstaan nie, maar die Heilige Gees gaan kom en hy gaan nie vir julle enige vreemde goed sê nie. Hy gaan julle herinner aan alles wat ek gepreek het en hy sal net sê wat ek gesê het. So hy gaan julle nog toekomstige dinge leer, maar selfs daai dinge is die woord van Jesus Christus nog steeds. Want hy spreek nie uit homself nie, net wat hy hoor, dit spreek hy. So dis waaroor hierdie gaan. Nie waaroor die Rooms-Katolieke Kerk sê dit gaan nie. So eintlik wat hy net vir hulle sê, hy sê as julle gaan staande bly teen hierdie anti-krist, teen hierdie man van sonde wat kom, dan moet julle vas bly staan in die apostelse tradisies. Of ander woord soos hier vertaal word, in voorskrifte, dit wat die apostels gee wat van Jesus afkom. Kan nie op jouself staat maak nie. As jy gaan afwyk, as jy vreemde leringe gaan aanhang, dinge wat ons nie gesê het nie, want dan kom dit nie van Jesus af nie. Wel dan, dan gaan jy nie moeilikheid wees. Soos hoofstuk 2 vers 15. Nie vers 15, nie hoofstuk 2, wat was dit? 2 vers 2, dis reg, laasweekse tekst. Waar hy sê, moenie verskrik wees deur 'n gees of deur 'n woord of deur 'n brief wat van ons afkomstig. Ons het nie daai lering gegee nie, dis nie in lyn met die apostels leer nie, moet dit nie glo nie.
So jy moet vasthou aan die leer van die apostels. En dis nie net vir hulle nie. Geld dit vir ons? Ja, ons moet vasthou in die leer van die apostels. Wat het hulle geleer? Wel, Christus se leering, maar het ook die Ou Testament kom uitlei, wat ook die woord van Christus in elk geval is. So ons moet daaraan vasthou, vers 15 sê dit, staan vas, hou vas. Bly in die woord van God. Bere dit in jou hart. Memoriseer dit. Bestudeer dit. Oordink dit. Luister na prediking. Bybelse prediking. Lees jou Bybel. Waar die woord van Christus ryklik in jou woon, sê Kolossense 3, vers 16 vir ons. Jesus het gesê, wie is waarlik sy disciples? Die wat in my woord bly. Johannes 8, 31. Jesus sê in Johannes 15 vers 7, as jylle in my bly en my woorde in jylle, so laat die woord in jou bly, ryklik in jou bly. Moet nie die Bybel inneem soos iemand wat, my kinders, my medicijn, nee, weet net te klein maat, moet nie jou Bybel soog, men, lees jou Bybel soos het koos koffie druk. ja, lees jou Bybel soos iemand, ek dink nie koos doen hierdie in nie, Maar lees jou Bybel soos iemand wat 9 uur die oggend het hy sy 7de koppie koffie. Dis hoe jou Bybel moet lees. En dan laastens, nommer 3. As ons gaan staande bly in slegte tye, derdens, bid vir mekaar. Dis vers 16 en 17. Blykbaar het iemand een keer vir George Whitefield gevra. Why do you keep on saying, you must be born again? To antwoord Whitefield. Because... You must be born again. Hoekom het ek in die afgelope paar maande gereeld oor en oor in preke gesê, bid vir mekaar. Hoekom? Want ons het vir mekaar bid. en dis wat Paulus doen in vers 16 en 17. Alweer, hier sien jy Paulus bid vir die Thessalonicense, bid vir die gelowiges. Hy stel 'n voorbeeld hier. So wat hy vra is, hy vra vir die Vader en die Seun, om hierdie Christene te troos deur die Gees. Jy sien dit in vers 16, mag ons Here Jesus Christus en ons God en Vader, wat ons lief gehad het, en 'n ewige troos, daar sien jy troos, vers 17, julle harte vertroos, en die Heilige Gees word genoem die trooster. So dis die Vader en die Seun wat ons troos deur die Heilige Gees. Nou hier is meer as een troos in hierdie vers, die eerste troos is, in vers 16, mag En mag, wat sê vers 16? Ons, Here Jesus, en ons. Kyk, ons, daai woord ons is belangrik. So wat hy eintlik hier vir jou sê is, God is ons Vader, Jesus is ons Verlosser. Wie is jy dan? 'N kind van God. Jy behoort aan die Here. Sal dit jou nie help in moeilike tye nie om te weet, ek is 'n kind van God. Hy is my Vader. Jesus is my verlosser, en as hy ons vader is, dan hy ons lief, as ons sy kinders is. Vers 16, mag ons Here Jesus Christus en ons God en Vader, wat ons lief gehad het. Hy het jou lief. Daar sê dan, Paul, hy het jou lief. En Philip, en Tannie Jackie, hy het julle lief. En die van julle, ander van julle, wat hier moeilike tye gaan, hy het jou lief. So dis 'n troos, dink ek, as verdere troos en bemoediging vir hulle hierso is, ook in vers 16, mag ons Here Jesus Christus self, hy werk nie om te sê, nee, ek gaan iemand stuur om het namens my te doen nie, hy kom self en hy troos jou, en hy wys sy liefde aan jou. Weet jy, kom is dit belangrik? Dis belangrik, want wanneer ons teen moeilike tye gaan, voel het baie keer vir ons of die Here ver is. Maar hierdie vers sê, hy is nie ver nie. Hy is naby, hy kom self. Hy kom self en hy werk persoonlik, hy is persoonlik betrokke in ons lewens. En vers 16 weer, wat ons lief gehad het. Hoe weet jy, Jesus het jou lief? Vooral in moeilike tye, wanneer jy nie sy liefde voel nie, hoe weet jy? Die woord sê so. Wat spesifiek sê die woord, om te wys uit jou regtig lief? Jesus het, jou gesterf, uit liefde, en die Vader het sy Seun gestuur uit liefde, en hy bewys ook sy liefde deur, vers 16 se einde, hy het 'n ewige troos en 'n goeie hoop vir jou gegee, wat is die ewige troos? Ek dink het verwys na die hemel, wanneer God al daai trane afvee, wanneer ons deur die swaar tye vergaan het in die wêreld,
Hy veer dit af, ewige troos en 'n goeie hoop. Nou 'n hoop in die Bybel is mos nie iets onseker nie. Ek hoop nie dit reën nie. Is mos iets wat vas is. Ek weet daar's hoop. Ek weet ek gaan eendag by die Here wees. Ek behoort aan hom. Dis daai hoop. So dis hierdie vaste sekerheid jy gaan vir ewig by hom wees. Dis 'n goeie hoop, is dit nie? Dit moet 'n goeie hoop wees want Jesus is daai hoop. Kolossense 1:27. Ek hou van die Engels. The ESV: Christ in you, the hope of glory. So daar's die hoop en is 'n lewende hoop. Want ons hoop is nie dood nie. Jesus lewe. Hy het opgestaan. 1 Petrus 1:3, lewende hoop. Hoe kom daai troos en daai hoop na jou toe? Heel einde van vers 16. Hoe kom dit na jou toe? Genade. Deur God se genade. So dis nie 'n troos wat jy verdien het nie en ek verdien het nie. Dis nie 'n hoop wat ons verdien het nie. Maar al het jy dit nie verdien nie, jy kan daarvoor bid. En jy moet daarvoor bid. Dis wat Paulus sê, ek bid dit vir julle. En hierdie is my versie elke donderdag, bid ek dit vir die kerk en vir myself. Vers 16 en 17. So ons moet daarvoor bid en jy het spesifiek hierdie troos en hoop nodig. Hoekom? Waaroor gaan die preek vanaand? Slegte tye, hoe om staande te bly. Jy het dit nodig in beproewing. Hierdie troos en hierdie hoop en dis wat hy bid vir hulle. Nou dis nie die goedkoop troos van 'n begrafnisondernemer wat jou nie eers ken nie en hy ken ook nie jou geliefde wat gesterf het nie en as die kus stak, sak in die grond dan gee hy met 'n strak gesig vir jou die mandjie met roosblare en hy sê jammer oor jou verlies meneer. Maar hy ken nie eers my geliefde of my nie. Dis 'n goedkoop troos. Nee, dis nie hierdie tipe troos nie. Hierdie troos is 'n troos wat gaan tot in die diepste van jou menswees. Vers 17. Mag hy julle harte vertroos. Tot in die diepte van jou hart mag die Here jou troos. So daar kan trane in jou oë wees. En daar's nie 'n glimlag op jou gesig nie, maar jy ervaar iets van hierdie troos. Iets van hierdie troos ken jy en jy's baie bewus daarvan. Daar's mense wat vir jou hierdie ding bid. Daar's mense wat vir jou bid. Dis 'n bemoediging. Tannie Martie het hier 'n moeilike tyd hierdie jaar. En Gerda en Koos, Sunay Geliefde is ook afgestaan aan die dood. En daai troos, julle sin ook. En die Here antwoord dit. So, laat ons nie nalat om vir mekaar te bid nie. Ek wil spesifiek op een ding fokus, want ek nou baie gepraat van bidure en stilte tyd en bid, bid, bid. In ander preke, kom ek fokus net op een dingetjie kortliks, en is amper klaar. Ek is baie bly oor die groep, die WhatsApp groep. Dit gereeld, jy sien ons die handjies, hier, handjies op WhatsApp. Dis bid vir jou, bid vir jou, bid vir jou, bid vir jou. Wat ek jou wil aanmoedig om te doen, is as jy sê jy bid vir iemand, en ek wys vinger na niemand nie, en ek dink nie iemand doen dit so nie, maar dis net 'n instruksie wat ek dink behulpsaam is. As jy vir iemand sê jy sal vir hom bid, doen dit. Want soms sê ons mense ek bid vir jou en ons vergeet, So is nie as pris as het ons nou nie vir hulle bid nie, maar ons vergeet dat. So ek dink iets wat kan werk, ek het dit al dikwels probeer en ek doen dit nie altyd reg ook nie, maar ek dink iets wat kan werk is, as jy sê jy bid vir iemand, doen dit sommer dadelijk. Oor die foon, dalk oor die foon bid, of iemand vraag vir jy moet vir my bid, dan sê jy kom stop sommer nou. Dis ook wat ek net nou gesê, toe jy gevra het bid vir ons, toe sê ek, ons gaan vir julle bid. Want anders gaan ons dalk vergeet, jy weet jy raak besig en so, doen onmiddellik, bid jy vir die persoon. En nog een laaste lesie uit vers 17. Nog eniekie. Paulus sê aan die einde, mag hy julle versterk in alle goeie woorde en werke. Hoekom is dit belangrik? Dis belangrik want, wanneer ons deur beproeving gaan, is ons geneigtheid baie maklik om na my probleem te kyk en ek vergeet om alle mense te bemoedig en alle mense te bedien, goeie werke te doen. Nou sê hy, in julle beproeving bid ek vir julle, dat die Here julle sal versterk. Hy sal julle krag gee om aan te hou goeie werke doen, om aan te hou om goeie woorde te spreek. Die Here sal jou genade gee. En want jy voel nie jy het krag om dit te doen nie. Regtig, jy weet, jy voel so swak. So wees soos Dawid in sy beproewings. Hy het psalms geskryf. Wees soos Habakuk in sy beproewings. Hy weet wat kom en hy sê Al sou die vyeboom nie bot nie, al sou nie druiwe op die wingerde en olywe op die, in die olyfboord nie, beeste in die krale en skape, al gaan alles skeef, ek sal nog steeds die Here prys. Ek sal nog steeds in die Here juig en jubel, want die Here my God gee my krag en hy maak my voete soos 'n ribbok sin
wanneer die ribbelka op die hoogte sloop, op die klippe. Wees as Paulus en Silas. Jy weet, in hulle situasie in die tronk, sing hulle loflede. Wees soos die Christen in Hebreërs 10 vers 34. Hulle het hulle huise verloor, maar hulle was blymoedig geweest nog steeds, en dan uiteindelik wees soos Jesus, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die skande van die kruis verag het, en uiteindelik weet ons, hy alles gedra en hy sit nou aan die regterhand van die troon van God, en daai goed gaan ongelukkig nie gebeur dat ons so kan wees, as ons nie so leer bid nie. Kom ons bid saam. Ons hoop jy is gehelp deur die boodskap waarna jy so pas geluister het. Indien jy meer sulke boodskappe wil hoor, wil ons jou aanmoedig om by ons kanaal in te teken. Klik op die subscribe knoppie en daarna op die klokkie langsaan. Klik dan op die klokkie ikoon wat all sê en voortaan sal jy in kennis gestel word sodra ons 'n nuwe preek oplaai. Die Here seën jou.